In en om Tuinroete word met trots geborg deur Dynamis Properties. Break, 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 break it down. Goeiedag. Ons is weer met Dynamis Eiendomme vandag en by my is Janita. En Janita, baie welkom eerstens. Baie dankie. Dankie vir jou tyd. En ons is by 'n anderster eiendom die keer. En dit is 'n duet. Nou ek het groot geword met duette in die Brixton en dit ons het altyd 'n semies genoem. En jy noem so dat party mense is nie so lekker seker meer daaroor nie, maar ek hou van die konsep. Wil jy vir ons bietjie vertel, en ek sien hulle bou nog, so dis 'n splinter nuwe eiendom. Splinter nuwe duet, al twee is klaar gebou. So ag, wat dit lekker maak van 'n duet, dit is altyd veilig. Daar's iemand om jou, dis nie te ver nie. En ideaal ook as dit dalk twee families is wat saam op dieselfde erf wil woon. Dan Ouers is en dit kinders ouers en en kinders. Absoluut Dan werk dit fantasties. lekker saam. Okay. Enigiets anders omtrent die eiendom hier in die tuin? Gaan hulle nog so 'n bietjie doen aan die tuin seker? Want Hulle ek hou van die grof. Ja. Dis heerlik, Dit is maar mens sal nou in so 'n die bietjie orde wil natuur, skep. so 'n bietjie bos, baie klip wat 'n mens baie naby die natuur lewe. Hierdie erf gaan hulle dalk moontlik nou nog ontwikkel. En hierdie eenheid aan die regterkant wat ek vir julle gaan wys, het 'n besonderse see-uitsig. Albei het see-uitsigte, maar hy het ook 'n berguitsig wat vir jou so nader aan die natuur bietjie bring. Fantasties. Kom Kom ons ons gaan stap loer 'n weer. bietjie binne. O, kyk daai absolute uitsig. My maggies, dit is darm ongelooflik wyd. Dit is 'n ongelooflike Janita, uitsig. Kyk hierdie uitsig. En dit is ook waar Island View, die woonbuurt, sy naam vandaan kry. Wow. Met die uitsig op die Seal Island. Oh, daar in kyk die hierso. verte. My maggies. Yesterday Janita, maar dis nou vir jou 'n pragtige eiendom die. En wat interessant is, jy besef dit nie as jy buite stop Jy nie, né? besef dit nie as jy buite stop nie. Nee, ek kan leef met hierdie uitsig. Pragtig, en Baie ag, en ons het ons eie vuurherd weer, ons kan ons braaie doen. soos Ingeboude gewoonlik. braai, ja. Wat is daai voor? Dit is vir jou TV, jou Okay. muureenheid waar jy jou So TV hierdie en jou sal jou klankstelsel lounge kan gedeelte insit. dan wees, né? Ja. Ook 'n lekker pragtige oop plan leefarea, oop plan kombuis so die hele familie kan lekker saam kuier. Dit is 'n verskriklike pluspunt. En hierdie kombuisie, is net bietjie loer hier, genoeg pakplek. Ja, genoeg Waar sal ons kossies bære? Ons Is hier 'n kossies ding om nog die in- hoek is daar 'n Okay, instapkassie Ag, en dis 'n aparte opwas. Te pragtig gedoen. Dis baie netjies. Dis kompak. Lekker bymekaar. Die spasie is baie goed benut. En dan wil ek vir jou sê, nee, ek is nie groot op kook nie. Hier gaan ons Maar kook. ek sal vir jou kook. Ek sal enige verskoning uitdink om te kom kook. Kyk net, hier staan jy met jou chop top tafeltjie and this is where you cook. Ag, mens kan tot hier bo Oor die kan berg jy by die sien. koppie, baie privaat. Dit is hierdie uitsig is net fenomenaal. Dit Absoluut is, fenomenaal. Nou waar slaap ons in hierdie plek? Ek dink ek gaan net hier 'n bed kan sit. Kom ek gaan wys vir die hoofslaapkamer. Kan nie wag om daai uitsig te sien nie. Dan bly ek die hele dag in die bed. Bly jy die hele dag in die bed. Kyk hierdie pragtige uitsig. Oh, en waar lê my bed? Okay, jy gaan so 'n bietjie oor jou skouer kyk, maar ag, kyk net hierdie uitsig weer eens, lekker stoep. Ek het nogal gewonder of is hier stoepe. En toe ons nou inloop hier en ek sien ja, nee, wraggies, hier is sy. Hierdie uitsig moet 'n mens beleef. Mens moet dit beleef. Oh man. Dis naby die natuur. Amper weer môre sien kom hier. En gaan hulle bou hier voor ons Nee, of dit nie? is 'n groen strook, so daar's niks wat jou uitsig gaan enigstens belemmer nie. Okay, ek sien daai kant stoot ook 'n bietjie verder uit, so hy gaan 'n klein bietjie dieper nog in die natuur in, né? Sal ons gaan kyk waar is die badkamer? Ja. Kyk of hy al twee het. Ek is 'n al twee meisie. Bad en stort asseblief. Seisoene. Sy jou kaste, ongeboude kaste en dan jou volledige badkamer. O, ekskuus my, die liggies gaan aan as ek inloop. Hoe Ja. awesome is dit? Is lekker vir in die nag. Vir Ek in die moet nag. sê dat jy nie alles aansit nie. Ja. Ag, is baie netjies, Janita. Hulle het regtig baie mooi. Alles Met 'n lekker afwerkings. Pragtig, baie En baie. die bad, as jy nou in die bad sit met 'n boek, Dan het jy 'n pragtige seeuitsig. Maar ek weet so met al wat jy doen is as jy aan daai kant van die huis. En hier het ons his en hers en ek neem aan hulle sal seker nog 'n spieël of 'n ding insit. Ja. Maar waar is die ander kamers? Kom ek gaan wys vir jou. Okay, is dit die onderste vloer? Dit is die onderste vloer. Fantasties. Kom ek gaan wys vir jou net eers die garage. O, hy's nog op hierdie vlak natuurlik, want 'n ou kom in van daai kant af, né? Sy. O, dis 'n lekker dubbelmotorhuis. Lekker né? ruim. Ja. En jy het Extra darm nog 'n lengte. bietjie spasie en ekstra lengte. Ja. Oh, alles die moeite werd, né? Mens Dit het is. goeders. En daar is ons kraalboks, nou maar reg. Ons gaan kyk bietjie die. Och, ek kan nie opgehou praat raak. Oral waar jy loop, sien jy net hierdie Sien jy die pragtige view. uitsig? Gaan jy voor? Hoe ver is ons hier van skole en winkelsentrums af, Janita? Hartenbos Laerskool is baie naby. Wat lekker is van Island View, die woonbuurt, is so sentraal geleë. Jy is naby die Hoofweg, naby die skole en Langeberg winkelsentrum is net Ag, is daar. net hierso. Dis Is net net daar. hier. Wat het ons hierso? Is dit Dit is jou onderste leefarea. Jy kan dit gebruik as 'n familiekamer, 'n pyjama lounge of 'n studeerhoekie. So mens kan ook maar half tieners hier aanhou? Ja, akkommodeer. Ja. Ooh, dit gaan net aan en aan. Stap jy voor. Is hier twee slaapkamers? Hier is twee slaapkamer En dis jou laundry. en hierdie is jou laundry, jou Ai, en dan gaan die trappies uit na jou wasgoedraadjie toe na hier jou af. wasgedraad toe. Baie, Ja. baie. So dis baie privaat en uit die oog uit. Absoluut, absoluut. Ag, en dis ook die regte groot kamers, Janita. Mens wil nie huislike goed op die hele tyd hê nie, né? Nee. O, en ek sien nou hier dit kan ook toemaak daar. Of wat is Ja, hier? O nee, dis dis 'n net skuif maak hy skuifdeur oop, wat dat jy- jy nou net nie uitval nie. Ja. Okay. As jy klein kindertjies het, dan kan Trouens hulle bietjie hoog. Dis nie 'n ding wat ons wil doen is uitval. Nee. En dan net die tweede slaapkamer wil ek ook net vinnig gou doen. En hulle badkamer Hierso is is nou hier een in die middel. Dis 'n Ekskuus tog. badkamer Dis wat ook die 'n dubbel gastekamers of die kinders se kamers dan nou deel. Ook volledig. Okay, en dan hier is ons laag. Het hulle ingeboude kaste? Ek het nou nie gekyk hier. Ja, hulle het almal ingeboude En het ons kaste. alweer 'n lekker uitloopkamertjie. Is die argitek het darm die wiel gebruik. Dit moet mens darm Hy kan het. sê, né? Ja. Dis in elke hoekie sien jy net hierdie 180 grade. Dis te pragtig. Dit is pragtig. Nou maar wonderlik. Ag maar Jonita, ek dink ek gaan net so van hier af net so bietjie vir oulaas net bietjie die uitsig bietjie beleef. Dis darem maar pragtig, Dit né? is pragtig en dit, soos ek sê, wat vir my baie goed was, is dat alles kyk na die uitsig toe. Dit is regtig 'n plek wat ek nou lekker in sal kan bly. Maar eerstens vir jou sê baie dankie, Janita. Lekker om jou te ontmoet. Wens jou die beste toe. En vir ons kykers tuis, dis Dynamis, dis die mense wat weet van pragtige eiendomme hier in die tuinroete. En vir julle by die huis, dankie dat julle kom kuier het saam met ons. Tot 'n volgende keer. Totsiens.